Hallo julle. Hierdie week doen ons die laaste les in ons geloofsbaken segment wat gaan oor getuienis. Ons vra vandag vir mekaar, wat is getuienis? Ek wil hê julle moet in julle Bybels blaai na Matteus 28. Paus dan gou die video en lees daai stukkie baie sorgvuldig deur. Het julle dit gelees? Hierin sê Jesus vir sy disippels: "Gaan dan na al die nasies toe en maak die mense my disippels. Doop hulle in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees." Hierdie bevel van Jesus strek deur die eeue en is toepasbaar op ons almal. Jesus sê vir elkeen van ons vandag: "Gaan na al die nasies en maak die mense my disippels." Wat beteken dit? Doet eenvoudig is dit wat getuienis is. Ons vertel vir mense wat Jesus vir ons gedoen het, dat ons deur sy kruisiging en opstanding die ewige lewe het en dat niemand dit van ons kan afvat nie. Dit is getuienis. So wat beteken dit? Moet ons nou vir elke op straat gaan vertel daarvan? Nee. In die Nuwe Testament lees ons ook dat vir elkeen van ons daar 'n ander tipe werk in die kerk is. Party mense preek, ander help armes met kos en klere, ander leer mense weer oor die Bybel. So bring elke persoon in die kerk of gemeente sy getuienis van wat Jesus vir hulle gedoen het. Getuienis kan ook wees die manier hoe jy leef, hoe jy praat of self die tipe movies wat jy kyk. Daar is 'n bekende gesegde wat sê dat elke gelowige preek elke dag vir die wêreld daar buite teen die manier hoe hy of sy leef. Jy hoef nie op die straat te staan en te preek nie. Dalk sien jou vriende of die mense rondom jou hoe anders jy leef en wonder hoekom. Dan het jy ook getuienis gelewe. Ek wil hê julle moet oor die volgende vraag nadink. Wat beteken dit vir jou om getuienis te lewer van wat Jesus vir jou gedoen het? Hoe lewer jy getuienis elke dag? En dan ook, wat dink jy sal gebeur as jy nie jou getuienis elke dag uitleef nie? Onthou dan ook om die les in die Ons Glo app te doen en skryf julle antwoorde asseblief in die comment section van hierdie video en dan sien ek julle volgende keer.